Nee. Goed. Okay. Die eerste stukkie van hierdie hoofstuk is seker een van die heel belangrikste konsepte wat jy moet verstaan. En dit gaan oor stelselvereistes. Ons gaan dan ook na dit kyk oor hoe om dan daai sagte ware wat jy dan nou aangekoop het te installeer en in die algemeen oor hoe jou stelsel lers bestuur en hoe jy hardeware probleme hanteer ensovoorts. Okay. Maar stelselvereistes is seker een van die heel belangrikste konsepte in rekenaars. Nou waaroor dit basies gaan is, stelselvereistes gaan daaroor dat as jy software koop, so kyk gou hierso voor, ek gaan winkel toe en ek koop software, of dit nou 'n encyclopedia soos hierdie is, en of dit nou 'n game is, en of dit Word is, en of dit wat ook al is, ek wil software koop, dan gaan jy sien, agter op die boksie, staan daar system requirements, stelselvereistes. En dit beteken, wat het hierdie software nodig van jou stelsel? Dis hoekom 'n mens actually hierdie boks noem 'n mens jou system unit. Okay? Wat het hierdie software nodig van jou system af om te kan run? Want jy kan nie net in die winkel ingaan en die nuutste game koop en verwag hy gaan run op jou rekenaar nie. Hy gaan nie noodwendig run op jou rekenaar nie. Jou rekenaar moet goed genoeg wees om daai game te kan run. Okay, so dis 'n verskriklike belangrike konsep. Kom ons kyk hoe werk dit. Goed. So, stelselvereistes vir hardeware dui vir jou aan wat die minimum is wat jy nodig het op jou stelsel, sodat daai software actually kan uitvoer, of in Engels vernoem mense dit, sodat daai software kan run. Uitvoer en run is sinonieme vir mekaar. Okay. Goed, so oor die algemeen, die tipe goed wat daar sal staan, is hoeveel hard drive space daai software nodig het, om te kan install, hoeveel RAM daai software nodig het, en watter CPU daai software nodig het. Nou, daai 3 goed sal altyd, in enige software wat jy koop, sal dit vir jou gesê word. Maar daar staan baie keer ander inligting ook, afhangende van die software, maar daai 3 goed sal altyd vir jou daar staan. So, ek wil gou hê, julle moet sommer vir my op die start menu right-klik, en vir my gaan na right-klik en klik op System. So op die start menu right-klik en kies System. En dan kan jy daar sien, wys dit actually vir jou, wat is jou device se specifications. En dit sê vir jou daarso, jou device, wat se processor jou device het, wat jou device se CPU, en hoeveel RAM jou device het. Sien jy hoeveel het julle rekenaars? Julle rekenaars het almal 4 GB RAM, nee? Okay. En daar sal staan nou nie hoeveel hard drive space jy het nie. Waar sal jy kyk hoeveel hard drive space het jy? Jy sal kyk onder jou File Explorer, nee? So jy sal gaan na jou File Explorer toe, en by this PC sal jy kyk by die local disk C, sal jy gaan na right-click properties toe. Nee, this PC right-click properties op local disk C. Dis waar jy sal kan gaan kyk, hoeveel free space is daar beskikbaar op jou hard drive, om te sien of jy genoeg harde skyf spasie beskikbaar het, om daai program te installeer. So dis hoe jy die basiese inligting van jou eie rekenaar kry, om te sien of jou rekenaar se stelsel voldoende is aan wat die software nodig het. Okay. Goed. So depending on the software, watter software jy ook al koop, gaan hulle dalk ander requirements by hê. Soos die boekstoor se program sal byvoorbeeld sê, daar moet 'n barcode scanner wees. Microsoft Office
het byvoorbeeld 'n stelsel vereistes wat sê hoe groot die skerm moet wees sodat die ribbon ordentlik kan wys. Die stelsel vereistes vir Microsoft Office sê wat die skermresolusie moet wees. Die minimum skermresolusie wat Microsoft Office nodig het. So, party software het ekstra spesifikasies wat hy bysê. Okay, soos die resolusie van die skerm en spesifieke hardeware. Iets soos, daar sal dalk iets wees soos as jy een of ander software het vir foto editing en jy moet foto's inscan, sal daar dalk staan jy moet 'n scanner hê. Okay, so daar kan allerhande extra hardware requirements wees depending on die program wat jy koop. Goed, so, hier's nou 'n baie belangrike konsep. As jy software koop, sal daar partykeer 2 waardes by elke spesifikasie staan, of by van die spesifikasie staan. En dan is daar sal byvoorbeeld staan 4 gig RAM, en dan in hakkies 8 gig, of 8 gig recommended. Dan wat dit beteken is, jy het 4 gig nodig, sodat die program kan run. Maar, as jy nou regtig die optimal experience wil hê, kyk gou 'n bietjie hierso by my. As jy wil hê, daai program moet op sy beste uitvoer, hy moet smooth run, of jy wil hê die game moet teen nice graphics kan run, dan wil jy die aanbevele of die recommended requirements koop. So basically is die minimum, yes, jy wil die game baie graag hê, of jy wil daai program baie graag hê, so jy die minimum, dis die minimum wat jy nodig het, want dan gaan die game of die program kan install en hy gaan kan run. Hy gaan werk, okay? Hy gaan net nie alles op max kan stel nie. Alles gaan nie perfectly smooth run nie. Okay, hy gaan werk, alles gaan werk. Hy gaan net nie op sy beste uitvoer nie. Waar as jy die recommended requirements kan bekostig, is dit wat jy eerder wil koop. Want as jy dit kan bekostig, dan gaan daai program op sy beste kan werk. So dit is actually, toe die mense die program design het, is dit eintlik wat hulle in mind gehad het. Sodat jy eerder die recommended requirements kan aankoop. Okay. Neem ook kennis dat die harde skyf spasie net spasie is vir die installasie van die software. As jy die software begin gebruik, gaan jy naturally begin files create wat ook huge is, soos Photoshop, for example. Photoshop se installation space sal dalk 15 gig of iets wees. Maar glo vir my, die oomblik as ek die program begin gebruik, gaan ek baie meer spasie as dit nodig hê, want die files wat ek maak met Photoshop is groot. Okay, so ek moet seker maak ek het nog hard drive space nodig, nie net die hard drive space vir die installation space nie. Okay. Goed, voordat ek begin met software, wil ek graag hê moet jy vir my 'n nota maak op bladsy 55 in die kantlyn in jou handboek. Okay, so, net vir jouself 'n duidelike definisie van wat die verskil is tussen minimum en aanbevole vereistes. Okay, so eerstens, so skryf vir jou dit daar tussen daai 2 boksies in die kantlyn in bladsy 55 met genoeg spasie. Okay. Minimum vereiste, dubbelpunt, genoeg dat program suksesvol uitvoer, hakkies run. Okay, dan aanbevole vereiste, of as jy Engels verkies, recommended requirements, dubbelpunt, sodat die program op sy beste sal werk, hakkies optimaal. Aanbevole vereiste, sodat die program op sy beste sal werk, hakkies optimaal. Okay. Goed. Dan het jy al gesien dat daar party programme is wat nie kan install op spesifieke operating systems nie.
Is daar enige van julle wat 'n Apple Mac by die huis het? Jy kan nie Notepad++ wat ons vir HTML gebruik, kan jy nie op 'n Apple Mac. Daai operating system support nie Notepad++ die program nie. So as jy Notepad++ se system requirements lees, sal jy sien Notepad++ se sagteware vereiste is Windows. Okay. So die sagteware vereiste van hierdie sagteware sal vir jou sê watter tipe bedryfstelsel hy nodig het of watter weergawe van die bedryfstelsel hy nodig het. Daar's hierdie ou game wat ek gelove het. Ek was jare terug, ek's glad nie nou meer 'n gamer nie. Ek het nie eers games op my foon nie. Maar toe ek op skool was ons 'n game Prehistoric 2 wat ek gelove het, maar dit ran glad nie op Windows nie. Dit het 'n DOS operating system nodig. Ongelukkig ran dit net glad nie op Windows nie. So daai system requirements is nie compatible met Windows nie. So jy het 'n compatibility issue ook met die tipe bedryfstelsel en die weergawe van die bedryfstelsel. Okay. Goed, so die sagteware vereiste sal ook vir jou sê watter bedryfstelsel en watter weergawe van die bedryfstelsel is nodig. Okay. Nou, as jy en julle gaan dit almal doen. Almal wat en ek wil altyd ek sal jou enige tyd help as jy my dit vra. Ek gaan jou nooit wegwys nie, maar dis altyd vir my sad as iemand na skool vir my bel vir raad, want eintlik is dit wat ek gedoen het, is ek het jou probeer oplei dat jy nie my hulp nodig het nie. As iemand wat RTT gehad het vir my na skool bel en sê, juffrou, ek gaan nou ingenieurswese of iets studeer en ek het juffrou se hulp nodig om 'n rekenaar te kies, dan sê ek, hoekom het jy my hulp nodig? Jy behoort nie my hulp nodig te hê nie, want die universiteit waar jy gaan studeer, gaan vir jou sê watter software jy nodig het. So nou kyk jy, dis die software wat ek gaan gebruik. Wat is my budget? Okay? Wat is die recommended requirements, of wat is die minimum requirements? En dan kyk ek, hoe hoog bo die recommended requirements kan ek bekostig? That's pretty much what you do. Jy probeer altyd so hoog bo die recommended requirements koop as wat jou begroting toelaat. Want hoe hoër jy bo die recommended requirements koop, hoe beter gaan die program execute en hoe lekkerder gaan jou experience wees met die program. Okay. Goed, en ek dink net gou daaraan julle, as ons 'n nuwe rekenaarsentrum bou, soos ons het mos laas jaar hierdie nuwe rekenaarsentrum gebou, dink jy, hulle sou gaan kyk het, goed, ons gaan Office 2016 install, so wat is Office 2016 se requirements, en dan koop hulle presies daai requirements. Nee, dit sal mos nou stupid wees, want dan, wat as Office 2019 uitkom? Dan gaan ons nou nie Office 2019 kan kry nie. Sien jy? So mens koop altyd bietjie beter, sodat jy die volgende weergawe ook kan kry. Okay. Goed. So, nou moet jy kennis neem daarvan. Jy gaan sien in die huiswerk ook, gaan daar vragies wees oor die komponente, daar gaan vrae wees oor 'n CPU, oor 'n hard drive, oor 'n skerm, want dit pas alles by stelselvereistes. Okay. So julle gaan nou huiswerk hierso oor kry. Alright, nou gaan ons kyk die installasie van sagteware. So ek gaan die demo nou stop en ek wil graag vra, julle moet self die presentation oopmaak. Ons gaan vinnig deur hom run. So maak van die public af vir my oop in RTT graad 11, PowerPoints, Afrikaans, 1.5 installeer 'n toepassing. So public RTT graad 11 PowerPoints Afrikaans 1.5 installeer 'n toepassing. Okay, so is daar enigiemand hierso wat al self software install het op hulle rekenaar? Okay, as jy nog nie het nie, julle gaan download Notepad++ en install dit, net dat jy al een keer deur die installasiestappe gaan van software. So hierdie stukkie gaan nou daaroor, kom ons sê, jy het nou klaar gekyk, jou stelsel pas die stelselvereistes van die software wat jy gekoop het of wat jy gedownload het, hoe werk die stappe om software actually te install? Alright, moenie te ver vooruit gaan nie, ons gaan stap vir stap deur hierdie proses saam.
So slide 1 sê dan nou die installeer die toepassing. Ons gaan kyk hoe werk 'n installasie wizard. Okay, slide 2, om sagte ware te installeer. Software kom in die vorm van 'n file met 'n EXE uitbreiding. Nou EXE staan vir executable file. Okay. So jy moet kennis dra daarvan as jy 'n file by iemand anders kry of op 'n e-mail of iets. Nie dat dit sommer sal kan gebeur nie, want dit word geblok op e-mail vir daai rede. EXE beteken dit kan veranderinge maak op jou stelsel. So as dit van een of ander untrustworthy source afkom, moet jy dit asseblief nie installeer nie. Okay. Goed. Ek het gou hierso aangaan. Alright. So, EXE beteken executable, dis uitvoerbaar, so dit kan uitgevoer word as 'n program en veranderinge maak. So basies wat gebeur wanneer dit uitvoer, is dit gaan sit actually folders reg oor jou rekenaarstelsel op verskillende plekke en dit maak veranderinge in jou Windows registry wat so mysterious plek is ergens in jou Windows bedryfstelsel wat niemand moet gaan karring nie. Okay, sal later 'n bietjie daaroor praat. Soos wat dit deur die installasieproses gaan. Volgende slide. Waar kry 'n mens die EXE laer? Volgende slide gesê. Kom, slide 3 asseblief. Okay, waar kry 'n mens die EXE file? So jy kan dit op 'n paar plekke kry. Of jy kry dit op die installasie drive, soos hierdie, 'n CD of 'n DVD. Waar sal 'n mens, kom ons sê ek het nou software gekoop op 'n CD of 'n DVD, maar ek het 'n laptop wat nie 'n CD of 'n DVD drive het nie. Wat doen ek dan? Okay, yes, so baie keer is daar dan hier binne 'n link van waar ek dit kan gaan download. Okay, dan kan ek dit gaan aflaai van die internet af en dit dan installeer. Neem kennis, ek installeer dit nie op die internet nie, ek laai dit af van die internet en installeer dit dan op my rekenaar. Okay, of as ek nie internet connectivity het nie, of dit is nie op die internet beskikbaar nie, wat dan? Okay, ek kan dit by iemand anders laat copy op 'n USB of 'n network drive, possibly, dis 'n baie complicated process as dit 'n protected DVD drive is, of 'n mens kan 'n external DVD drive kry, wat 'n mens kan koop as jy gereeld so issue het, of jy kan dit leen by iemand. Juffrou Santi het een, ek leen altyd hare as ek dit nodig het vir my. Okay, goed, so, as jy 'n installasie DVD het, of as jy 'n DVD drive het en jy sit so 'n DVD in, dan kom hy so op met 'n boksie wat dan sê vir jou select to choose what happens with this disk, en dan kan jy kies om die program te run. En sien jy daar wys hy vir jou run setup.exe. Okay. Die ander opsie is, volgende slide, is jy kan die file kry vanaf die vervaardiger se website. Byvoorbeeld, die program wat ek gebruik om die video's te maak, is Camtasia. So daar het ek dit gekoop en afgelaai van TechSmith af. En laastens, jy kry nogal 'n odd weergawe, maar dis nie baie algemeen nie. 'n Mens kry programme wat draagbaar is of portable. Dis programme wat nooit geïnstalleer hoef te word nie, wat jy letterlik op 'n flash drive kan copy en kan run, waar ook al jy daai flash drive in prop. Maar dis baie skaars, jy kry dit nie gereeld nie. Okay, next, ons kom nou by die stap vir stap proses. So, gewoonlik is daar 'n installasie, is daar 'n install wizard wat jou deur die stappe neem, gelukkig, want niemand sal self hierdie ding kan doen sonder 'n install wizard nie. Onthou wat 'n wizard is, né? Net soos wat ons in Access ook gesien het. 'n Wizard is 'n program wat jou deur hierdie stap vir stap proses neem om dit vir die gebruiker makliker te maak. Goed, in Engels en Afrikaans is dit 'n installasie towenaar, by the way, wat jou al hierdie opsies en keuses gee wat jou deur die proses vat. Okay, so nou gaan ons kyk deur die installasieproses van die begin tot einde. Next slide. Wie kan onthou wat is eiendomsregtelike sagteware? Baie mooi. Jy koop die lisensie. Kyk, enige program het copyright van een of ander aard. 'n Eiendomsregtelike sagteware, in Engels is dit proprietary software.
Dit is wanneer jy 'n lisensie gekoop het vir geld. Okay, dit is soos Office of Windows wat actually geld gekos het. Goed, so die proses is actually anders vir software wat geld kos as software wat free is. Okay, so kom ons kyk eers na die voorbeeld van hoe dit werk wanneer software free is. Okay, so hierdie is 'n voorbeeld van software wat ek van die internet afgelaai het. So die begin, dubbelklik jy dan nou op die installation file. Next slide, jy kies die installasietaal en dan gaan daai wizard in daai taal vir jou werk. Die installasiefiles word dan uitgetrek. Dit word actually ge-unzip. As jy die file gedownload het, is dit baie keer 'n zipped file wat gecompress is op een of ander manier, wat hy dan eers uncompress. Hierdie is 'n .msi. MSI is 'n ander weergawe, is ook amper soos 'n exe, dis 'n vorm van 'n programfile, by the way. Dis ook 'n program file extension. Okay, dan kom jy by die welcome screen. Die welcome screen sal jy sien, sê hulle jy moet alle ander Windows programme toemaak, want dit kan veroorsaak dat daar clashes is tussen die programme. So luister maar vir dit, maak al die ander programme toe voordat jy aangaan. Dan kom ons hierso by 'n baie belangrike stap, die eindgebruiker lisensie ooreenkoms. So op bladsy 57 wil ek net hê moet jy vir my 'n sterretjie by dit maak asseblief. So op bladsy 57, dis die eerste blokkie in daai tabel, kan jy net die afkorting EULA net onderstreep en 'n sterretjie by dit maak. Dit is die lisensie ooreenkoms. Dis belangrik dat jy weet wat dit is. Okay. Goed, daarbo waar daar staan Installation Wizard, 'n program wat jou opsies bied, bla bla bla, daai stukkie is die definisie vir 'n Installation Wizard, as jy net vir jouself daar wil byskryf def. Dit is die definisie van 'n Installation Wizard. Okay, so in Afrikaans, by the way, is 'n EULA, 'n End User License Agreement in Afrikaans, is dit 'n eindgebruiker lisensie ooreenkoms, dis hoekom ek gesê het EGLO. Okay? Daai eindgebruiker lisensie ooreenkoms, by the way, die tipe goeders wat daarin staan, sal sê soos, mag jy dit op meer as een rekenaar install, of mag jy 'n backup copy daarvan maak, of sulke tipe goeders. Okay, alles wat jy daarmee mag doen of nie mag doen. Next, jy moet dit accept, jy kan nie daar sê, nee, ek gaan nie dit accept nie, anders kan jy nie die software install nie. Goed, volgende moet jy dan nou kies die tipe lisensie, as jy 'n free trial wil install, kan jy, maar meeste mense het dan klaar gekoop, so dan sit jy die produksleutel in. Okay. Goed, die produksleutel sit jy dan in, en jy sê next. Kom ons praat net gou-gou oor die produksleutel. Die produksleutel is gewoonlik 'n unieke alfanumeriese kode van enige lengte, dis gewoonlik so 25 tot 30 letters lank, wat sagte ware vereis tydens die installasieproses. So daar's vir jou 'n voorbeeld van ene. Alfanumeries beteken dis net letters en nommers, dit het nie simbole en sulke tipe goeders ook in nie, nê. Okay, so die doel daarvan is dit help sagteware vervaardigers om seker te maak dat elke kopie uniek is. Maar jy kry onwettige sagteware wat mens noem 'n keygen. So maak vir jou nota daarvan op bladsy 57 langs die tweede ry in daai tabel. Keygen kan jy daar byskryf. Keygen, illegal software wat produksleutel genereer. Okay, so basically wat dit doen, is vir pirated copies van software, gebruik 'n mens 'n keygen om daai illegal product key actually te generate vir 'n mens. Okay, maar, by the way, voordat jy dink, ha, let's do this, don't. Glo vir my, as jy 'n keygen try download, weet jy hoeveel keer kom dit saam met malware? So, jippie, jy kry 'n keygen en in die proses kry jy vir jou sommer 'n bietjie spyware op jou rekenaar en hulle kyk al jou bankbesonderhede wat jy intik. Not worth it. Okay. Goed, so ons gaan nou praat oor wat doen hulle dan nou in die proses, want obviously is die product key dan nou nie regtig 'n manier vir die mense om seker te maak dat dit legitimately gekoop is nie.
Maar jy sal sien, dis gewoonlik wat jy kry, dit sal hier binne-in staan. My product key staan hierso binne in my CD cover, wat ek gekoop het. Okay, so, dan vra hy vir jou volgende, waar word dit geïnstalleer? Die versterkinstallasie leergids. Nou jy gaan sien, hy sê by default altyd installeer hy dit op die C drive. Nou die C drive is die local disk C. Dis altyd die primêre harde skyf wat in jou rekenaar is. By the way, dis die letter wat toegeken word aan die harde skyf in die rekenaar. Jy al gesien as jy 'n flash drive insit, dan noem hy hom 'n D of 'n E. Nee. Wie weet waarvoor is A en D? Dis 'n throwback. Dis 'n throwback to the days of these. Hulle vat nie daai letters weg nie, al gebruik niemand dit meer nie, maar hulle hou dit vir stiffies en floppies. So as jy 'n stiffie of 'n floppy drive in jou rekenaar sou installeer, sal dit 'n A en 'n B letter bykry. By the way, just a little bit of trivia. Glad nie omdat jy dit moet weet nie. Okay. Goed, dan vra hy vir jou vir allerhande byvoegings wat jy kan installeer. So dan vra hy vir jou, wil jy hierdie add-on install en hierdie stukkie van die program bysit of nie? Next, dan sê hy, wil jy 'n shortcut op die desktop hê? Vra hulle gewoonlik vir jou en wil jy die program klaar begin? Next. En dan kom jy nou by die stap waar hulle nou sê, okay, jy het nou 'n bietjie baie goeders wat jy wil verander voordat ons die actual installasie doen, moet jy nou bewys dat jy actually die mag en krag het om wel veranderinge aan die stelsel te maak. So dan moet jy 'n admin username en password insit. Okay. So daar moet jy dan nou insit jou username en password vir die administrasie kontrole. So as julle byvoorbeeld op die netwerk probeer iets installeer, sal hy vir jou prompt vir die admin username en password wat ek dan sal moet kom instel. Jy sal nie self kan software install op die rekenaar nie. Okay. En dan begin die installasieproses. Okay. Goed, ons sal môreoggend hierso aangaan. Ek sien julle dan môreoggend weer. So waar ons gister gestop het, is waar die installasieproses begin. Die installasieproses kan nogal lank vat, dit hang af wat se tipe program dit is. As dit party programme kan sommer 'n paar ure vat, as dit regtig 'n groot program is om te installeer. So jy sal nou maar wag en kyk hoe lank dit vat, maar jy los die rekenaar so lank as wat dit nodig is vir daai installasieproses om te voltooi. Jy kan dan die volgende slide aangaan en die installasieproses gaan voort. Jy sal sien hy skryf dan nou basies die leers na die verskillende folders toe, soos wat ons gister bespreek het. Dan kom jy by die finale skerm van die installasie en jy sê dan nou finish die installation. Okay, dan kom jy nou by 'n baie belangrike stap, die produkaktivering. Dit staan nie in die handboek nie en ons gaan nou 'n nota daaroor maak. Dit is 'n stap wat nodig geword het as gevolg van daai tipe program wat ons gister bespreek het, die KeyGen. So, wanneer jy dan die sagteware die eerste keer uitvoer, sal hulle baie keer dan vir jou sê, jy moet die produk aktiveer via die internet. So wat hulle dan doen is, hulle stuur daai KeyGen wat jy, of KeyGen hoor my, hulle vat daai produksleutel wat jy gegee het, en stuur dit saam met jou naam na die software maker toe, om te check dat dit nou nie 'n kombinasie is wat al van tevore gebruik is nie, en dat dit 'n legitimate key is wat hulle actually uitgereik het om gebruik te word. En dan op daai manier aktiveer jy dit. Okay, om te check dat jy actually 'n geldige lisensie het. So daai proses, gedurende daai proses bewys jy dan dat dit wettig geïnstalleer is. Nou hier's actually 'n belangrike tip vir jou. As jy software gekoop het en jy wil dit skuif na 'n ander rekenaar toe, dan moet jy dit actually deactivate
voordat jy daai rekenaar format of dit wil reinstall op die tweede rekenaar, want baie software sal net een activation toelaat. Al is daai serial key geldig, sal hulle net een activation toelaat. So dan moet jy actually gaan oplees hoe om daai software te deactivate, sodat jy dit dan kan reactivate op 'n tweede rekenaar. Okay. Goed. Baie software sal vir jou sê net maar vir 'n maand kans gee en prompt, hoor jy moet dit activate, en byvoorbeeld Microsoft Office, as jy na 'n maand se tyd dit nog nie geactivate het nie, hou dit net op werk. Dan kan jy byvoorbeeld glad nie save nie, jy kan dit glad nie aangaan deur die sagteware te gebruik nie. Okay, volgende stap, vra hulle dan vir jou, wil jy jou produk registreer? Dit is oor die algemeen 'n goeie idee om dit te doen. Basies in daai stap wat jy doen is, jy stuur dan jou inligting. Philip, jy moet net klik na die volgende skerms toe. In daai stap, wanneer jy jou produk registreer, stuur jy dan jou inligting na die maatskappy toe, en deur dit te doen, registreer jy op hulle website, en dan kry jy access tot allerlei ekstra goed, soos baie keer tutorials, of die forums, waar mense produk vra oor die produk, en dan kan jy, as jy vra het oor die produk, vir die mense dit stuur. Ek het byvoorbeeld met hierdie software, het ek 'n issue gehad waar, as ek record en ek stel een of ander Zoom function, dan as ek klik, dan lyk dit of ek klik op die verkeerde plek. So toe stuur ek actually vir 'n video recording en sê dit werk nie reg nie. En toe moes hulle vir my help uitfigure hoekom werk dit so, en toe kry ons dit eventually uitgefigure, en toe, want ek meen, dis 'n legitimate software copy wat ek gekoop het, hulle moet my help met my query. Maar ek het nou 'n issue met Office en Excel, waar daar iets snaaks resize, en ek bly net vir hom sê, in plaas van om te aan te hou sukkel, jy is mos nou 'n legitimate customer, jy het 'n gekoopte kopie, kontak Excel customer support, hulle moet jou help uitfigure hoekom hierdie verkeerd gaan. Okay. Alright. Volgende. Dan kry jy dan nou die webwerf met ondersteuning, en daai website kry jy gewoonlik net access toe as jy geregistreer het, waar jy dan nou insign na daai website toe. Okay, die volgende afdeling gaan dan nou spesifiek oor die stappe van die registrasie vir freeware en gratis sagteware. So jy sal sien die stappe is 'n bietjie anders, en jy moet baie versigtiger wees wanneer jy freeware of enige vorm van gratis sagteware installeer, en jy gaan nou sien hoekom. Okay, volgende slide. Baie tipes freeware het 'n paid version en 'n free version. Ek weet nie of julle gesien het met die pad nie, as julle in meer as een klas werk, dan kan julle na my toe kom, en dan kan ek die ander klasse rekenaars ook beheer, né? Ek doen dit met TeamViewer. TeamViewer is 'n program wat jy remote ander rekenaars kan fix. My ma sal my bel in Pretoria en sê, Claire, iets werk nie op my rekenaar nie, of my pa in die Kaapstad. En dan sal ek sê, okay, log gou in op TeamViewer, dan gee hulle vir my die kode en die password, en dan kan ek inlog op hulle rekenaar, en ek kan hulle actual skerm beheer. Okay, dis TeamViewer. Nou TeamViewer het ook 'n free version vir personal use en 'n commercial version. As ek actually betaal word vir my computer support, dan is ek veronderstel om te betaal om daai program te gebruik. So hulle rely op mense se honesty om te sê, hoorie, ek gebruik dit vir besigheidsdoeleindes. En ek het met die pad dit op 'n stadium so baie gebruik dat hulle vir my 'n waarskuwing gegee het en gesê, we're suspecting commercial use. Toe switch ek vir 'n ruk net na 'n ander program toe, want ek meen ek maak ons nou nie geld daar uit nie. Dis regtig net vir personal use in daai sin. Maar hier is nou ook 'n voorbeeld van dit, waar jy dan nou moet kies, is dit 'n paid lisensie of is dit 'n free lisensie, want dis non-commercial use. Okay, non-commercial use het jy ook nie technical support, waar hulle dan nou vir jou kan help met technical issues nie. Goed, volgende skerm, sal jy sien, kan jy baie keer kies watter komponente jy alles wil installeer. Jy sal sien as jy Notepad++ by die huis installeer, gee hy ook vir jou sulke keuses. Jy sal nooit die basic program
nie kan installeer nie. Jy sal sien daai boonste blokkie is nie tickable nie, nê. Die core files van die program moet jy installeer, maar soos met Notepad++ ook, jy kan kies of jy al die add-ons en die extra stukkies van die program ook wil installeer, of jy die kleinste, lightste version van die program wil installeer of nie. Next. Nou hier kom ons by die gevare van gratis sagteware. Die manier wat hulle dit free hou en die manier wat daai maatskappy nou actually geld maak, is hulle bundle dit saam met ander software. Nou daai ander software kan of net irriterende stupid software wees wat jy nie gesoek het nie, soos die Ask toolbar wat elke tweede persoon op hulle rekenaar het, sonder dat hulle dit actually gesoek het, as gevolg van een of ander installation wat hulle gedoen het. Ek kan julle nie sê hoeveel mense bring hulle rekenaars vir my vir een of ander iets om te fix, dan maak ek hulle browser oop, dan sien ek, hulle het een of ander toolbar wat nie Google se toolbar is nie, omdat hulle net deur so 'n installation proses geklik het, next, en in die proses het hulle iets install wat hulle nie actually wou hê. Of, jy kry ook party van die free programme, even as dit 'n legit program is, kom actually gebundel saam met malware. Dis crazy. Maar as jy nie die stappe versigtig volg nie, kry jy in die proses malware wat op jou rekenaar install. So kwaadwillige sagteware wat installeer op jou rekenaar. So jy moet verskriklik versigtig wees. OK. So wanneer jy gratis sagteware installeer, moet jy elke enkele skerm deurlees. OK. Kom ons kyk na voorbeelde. Jy kry al hierdie special offers en jy sal sien next installeer outomaties hierdie special offers. Okay? So jy moet spesifiek gaan klik op skip. Okay, next. Weereens, accept is klaar op dieselfde posisie waar next was. So jy moet spesifiek gaan klik op decline. Nog 'n spesiale aanbod. En dan is daar nou 'n ding waar hy sommer jou gaan trek van wat jy hierdie program voor gaan gebruik. En nou sal jy sien, is daar nie eers by back of next, as jy dit net geklik het, dan sou hy outomaties die program bygesit het. Jy moes eers gaan klik het op don't allow. So, hulle maak nog die menu confusing genoeg dat jy moet gaan soek waar om dit af te sit ook. So, het vat nogal konsentrasie. Okay, next. En daar eers installeer hy nou actually die program. So dis amper soos 'n hindernisbaan om al hierdie programme te skiep wat jy nie wil hê nie. Okay, en dan installeer hy en hy installeer. En dan kry jy die finale skerm wat hy dan vir jou gewoonlik vra, wil jy klaar die program uitvoer of nie. Okay, dan laastens, 'n baie belangrike konsep is wanneer jy software wil uninstall, kan jy nie net die shortcut van die desktop afhaal nie, en jy kan om hemelsnaam nie die files uit die Windows folder uit gaan delete nie. Dis nie hoe mense program van jou rekenaar afhaal nie. Jy sal sien as jy 'n app van jou foon afhaal nie, as jy hom vat na die delete stukkie, na die delete bin toe, dan sê hy actually uninstall. Nee. Okay. Nou op 'n rekenaar werk dit nie so nie. Op 'n rekenaar, as jy 'n uninformed user is, laat hy jou dit actually toe om dit te delete. Which is not good. Jy moet dit uninstall, jy moet weet waartoe om te gaan. So, om software te uninstall, moet jy gaan na die control panel toe. Dis 'n baie favorite vraag om te sê, wat gaan gebeur, of hoekom is dit sleg, of hoekom moet jy dit nie net op hierdie slegte maniere wegvat nie. So jy sal sien op bladsy 58 aan die bokant, praat hulle oor dit. So jy kan vir jouself 'n nota maak, dis baie belangrik daai stuk, oor hoe om dit korrek te verwyder en hoekom die ander maniere verkeerd is. Okay. So daarso verduidelik ek net ook hoekom jy dit nie op die verkeerde maniere moet doen nie. So om die icon net af te haal is letterlik net om die shortcut na die program toe weg te vat. Dit uninstall niks nie. En om die actual files uit Windows uit te gaan delete, haal nie die registry entries weg nie. En registry is waar jy glad nie moet gaan karring nie. As jy die verkeerde ding in die Windows registry wegvat, dan gaan jou Windows nie eers boot nie.
So jy karring glad nie daar nie. Jy moet dit gaan uithaal uit die control panel. Okay. Goed, so as jy kyk na die volgende slide toe sal jy sien, gaan jy na die control panel toe, jy gaan na uninstall 'n program, dan kies jy die program wat jy wil afhaal en jy klik op uninstall. By the way, as jy kyk op daai skerm, sal jy sien, wys hy vir jou wat is die datum waarop jy dit geïnstalleer het. Dis actually 'n ding wat ek sal voorstel jy gaan doen. Kyk op jou rekenaar, jou eie rekenaar. Watse programme het jy soos 5 jaar terug install? Gebruik jy dit nog? Al dit af as jy dit nie gebruik nie. Uninstall daai onnodige programme, want dit is programme wat jou rekenaar volmaak. Van die programme is dalk programme wat outomaties oopmaak as jy jou rekenaar aansit en dan maak dit in die proses jou rekenaar stadig. OK, dan volg jy die stappe. Hy vra dan vir jou, is jy seker wil jy dit uninstall? Jy sê ja. Partykeer vra hy vir jou, wil jy die settings save? Dan sê jy nee. En dan gaan jy net deur die proses om dit af te haal. OK, dan sal jy sien, vat hy dit weg. Goed, ek gaan dan vir jou weer broadcast, ek sal vir jou die res van die ander slideshow wys. Kom ons maak net gou 'n nota op bladsy 57 asseblief oor die aanlyn aktivering. So bladsy 70 in die kantlyn, gaan ons gou so 2 klein definisietjies skryf. Jy moet vir jouself daarby skryf eerstens, aanlyn aktivering, NB stap om te verifieer die produksleutel is eg reël. En dan ook, dit net eers vir jou verduidelik en dan kan jy dit neerskryf, jy sal sien, een van die stelselvereistes van baie programme sê actually internet connection. En dit is nie omdat die program die internet nodig het om te werk nie, net omdat die program die internet nodig het om te activate. OK, so jy kan dan volgende neerskryf, baie programme vereis internetkoppeling hiervoor. OK, kom ons kyk. Nou gaan ons volgende kyk gou na die bestuur van leers. Jy moet weet hoe om leers te soek in Windows. OK. Nou die manier wat hierdie vir jou gevra gaan word in 'n vraestel, is hulle sal vir jou 'n scenario gee. Hulle sal sê, jy het een of jy sal sien in die, as jy gekyk het deur die huiswerk vra, sal hulle byvoorbeeld sê, jy het 'n YouTube file wat jy laas week afgelaai het, maar jy kan nie die naam onthou nie. Wat kan jy doen om dit te search? OK, so ek gaan nou vir jou gou wys hoe dit werk. Ek gaan sommer hierdie skip en vir jou net hierso wys in my eie folders. So ek gaan sommer gaan na downloads toe, dis die beste. Die eerste ding wat belangrik is jy sal sien hierso by die search bar, waar ook al ek hierso aan die linkerpaneel klik, dit is waar hy gaan search. OK, so as ek spesifiek my local disk C wil gaan deur search, moet ek eers by local disk C gaan klik, voordat dit die area is wat hy gaan search, sien jy? So as ek gaan klik by Google Drive, dis wat hy gaan search. Jy gesien daar staan search Google Drive. OK, en eers wanneer ek klik search, as ek in die search bar klik, dan kry ek eers die search tools. Sien? OK, kom ons kyk gou na die search tools. Date modified, ek hoef nie die spesifieke datum te specify nie, maar hy kan vir my wys, ek kan 'n rough estimate gee, hierdie week, laas maand, laas jaar. Daai is nou vir wanneer jy vir jou kleiner boetie en sussie 3 jaar terug se LO taak wil gee, né? Ja, ek weet julle doen dit. OK. Volgende kan ek gaan sê tipe, kind, né? Nou, ek kan hierso sê, ek soek spesifiek 'n document, of ek soek spesifiek 'n movie, of musiek, of 'n video, of 'n program. Nou kan ek gou vir julle vra, hoe weet die rekenaar iets is 'n video? Sê weer? Das sy, baie dankie. Sy file extension. Onthou julle daai? As ek gou hierso kyk, ek gaan gou dit net weer aansit. File name extensions.
sien jy hierdie gsheet.docx.pdf.zip. Daai sê mos vir die rekenaar wat dit is. .mp4 is 'n video type. Okay, en .avi is ook 'n video type. So as ek kies search kind video, gaan hy weet, Windows weet, daar sê nou maar 5 of 6 file extensions wat alles video types kan wees. En dan sal hy enige van daai file extensions vir my opbring in my search. Okay, dis hoe hy weet wat 'n spesifieke tipe is. Okay? Size kan ek gaan soek volgens 'n spesifieke grootte. As ek weet dis 'n video wat sê nou maar 'n hele episode of 'n movie of iets is, kan ek sê gigantic. Dis hoeveel megabytes dit groot is, of as ek weet dis 'n klein file, sê nou maar dit is 'n notepad file of iets, plain text, dan kan ek gaan sê tiny, baie klein file. Hierso by other properties kan ek spesifieke metadata tags of ietsers in gaan sit wat ek bygesit het. Hier kan hy vir my recent searches wys. En hier kan ek advanced options on of off sit. Okay. Nou kom ek haal file contents af want dit is gewoonlik af. Nou ek wil gou hierso vir jou ietsie wys. As file contents af is en ek search 'n woord, kom ons vat vir Roan as 'n voorbeeld. Ek search sy van. Nou gaan hy vir my net goed wys waar sy van of in die actual file of folder naam is of in 'n tag soos hy's die author, sien jy? Dis 'n baie spesifieke, hy's die author of dis die file name. Nee. As ek sê search dit in die file contents, dan gaan soek hy binne in die file. So dan sal hy vir my byvoorbeeld, kom ons kyk gou hierso of ek nou vir jou 'n voorbeeld kan kry. Daar is die toetse, backups. Ek wil nou gou vir jou kyk. Hy sal seker nou my register hier ergens optel, waar is hy? Rekenaarsentrum users, daai sou, byvoorbeeld. Daar binne is al julle usernames en passwords vir die rekenaarsentrum. Okay, so daai is 'n voorbeeld van waar hy binne in die file daai naam en van, of net daai van nou spesifiek gaan kry het. So, dit is 'n voorbeeld hoe jy dan kan gaan soek binne in die file, as jy nie onthou wat jy 'n file genoem het nie, soos die LO taak. Jy onthou die LO taak het gegaan oor world hunger, okay? Maar jy kan nie onthou wat jy die file name genoem het nie, jy onthou net waaroor dit gegaan het. Dan kan jy mos nou daai file, dan kan jy dit gaan search, of gaan sê, gaan search binne in die files. Maar jy moet weet, dit is nie by default aangeskakel nie. Wie kan vir my sê, hoekom dink jy is dit nie by default aangeskakel nie? Sê weer? Dis 'n interessante ene, dat vir privaatheid dalk, ja, possibly. Most probably meer vir search time. Want searches kan baie lank vat, as jy 'n baie groot, as ek byvoorbeeld die hele PC search, as ek sê this PC, ek het geen idee waar ek het gesave nie, okay? En ek search dan gaan daai search baie lank vat, okay? As ek dan sê search file contents ook, dan moet hy nie net die file names, die oppervlakkige goed search nie, dan moet hy nog binne in dit ook search, dan gaan dit vrek lank vat. Okay, so dan, dis hoekom dit by default nie aan is nie. Net gaan vir jou laaste ding ook wys, mens kan hierso, date modified, kan jy actually ook filter. Jy hoef nie net dit te sort volgens dit nie, dis nogal 'n lekker triek om ook dit makliker vir jouself te iets te kry, maar jy kan dit ook filter ook volgens dit spesifiek, volgens 'n spesifieke datum of tyd. Okay, dis die search functionality. Jy kan egter direk uit Windows uit ook search, onder uit die start menu uit kan jy actually klik op die start menu en begin tik, dan sal hy vir jou die app search en hy gee actually vir jou die file names
van spesifieke files wat hy ook dan kry. Maar dit het nie naaste by so baie settings wat jy kan apply nie, so dit is nie so effectief nie. Maar as jy 'n program search, is dit die beste manier om te gebruik. Okay. Goed. Laastens dan nou, in terme van die bestuur van LARS, jy moet onthou die file extension, bepaal die tipe LAR, bepaal die soort data wat die LAR vat, soos wat ons nou gesê het. As jy 'n program, of as jy 'n file extension kry, wat die rekenaar nie herken nie. Kom ons sê, ek kry 'n file by iemand, en dit is 'n maak iets op, LCX. Geen mens weet wat dit is nie, ek het geen idee wat dit is nie. Okay? Maar ek weet, dit is gemaak in een of ander weird graphics program. Okay? Kom ons vat 'n voorbeeld. Dan kan ek, as 'n eerste stap, probeer om dit oop te maak met die graphics programme wat ek op my rekenaar het, as ek weet dit is 'n graphics file. As dit nie werk nie, kan ek dan kyk, jy sal sien as jy so tipe file oopmaak, stel hy vir jou voor, find an app online. Dan gaan soek hy actually vir jou 'n program online wat daai file type kan oopmaak. Anderster, wat jy doen, ek het dit nogal gekry met die meneer en mevrou Randjie hierdie jaar. Almal het voice clips vir my gestuur wat ek toe net 'n bietjie moes edit om net pretty much dieselfde volume te kry en daai tipe ding. Maar omdat dit van verskillende fone af rekord was dit verskillende file types. En my program kon nie al daai file types oopmaak nie. So toe al wat ek doen is ek gaan Google net ACC to WAV converter. En dan upload jy die file na daai website toe en hy convert dit vir jou na watter file type toe ook al jy nodig het. Okay. So jy kry baie converters online ook. So jy kan files omskakel na 'n ander tipe toe deur online converters of jy kan dit sommer in 'n program wat jy het, soos sê nou maar Word, kan jy mos nou convert na 'n ander file toe soos RTF vir die text format of daai tipe ding. Die rede hoekom ons dit doen is sodat ons dit kan deel met ander mense wat ander programme het of om dit backwards compatible te maak vir mense met ouer programme, né? Of mense met ander bedryfstelsels. En ons gebruik die export en import functions vir dit of save as. Goed, dan metadata. Onthou julle metadata. Ons het mos ons basiese metadata soos die datum wat ons goeders geskep het. Ek wil net gaga vir jou hierso ietsie wys. Ek het so week of wat terug 'n foto geneem van 'n KitKat wat nie 'n wafer ingehad het nie. Ek het klaar my voucher gekry wat ek na Pick n Pay toe kan gaan om my nuwe KitKat te claim. Maar ek wil jou gou wys. Check gou hierso. By die details wys hy nou actually presies watter kamera dit geneem het, teen watter settings en sien jy hierdie? Omdat my geotagging aan was op my foon, is dit ge-embed in die metadata, die actual GPS coordinates van waar ek dit geneem het. Hulle weet ek het dit by die skool geneem. Hulle kan actually, wie ook al ek daai foto voorstuur, kan daai GPS coordinates opkyk, as hulle weet waar om te kyk. Interesting, né? Jy moet baie bewus wees van wat jy doen met jou data, as jy dit rondstuur as geotagging aan is. Okay, want dit is 'n privaatheid concern. Even altitude. Hoogte bo seespieël. How crazy is that? Maar dit is alles in die metadata. Okay. Goed, dan kry jy features om files mee te hide of read-only te maak. Nou, ek gaan nou vir jou wys hoekom doen 'n mens dit. Read-only is redelik obvious, 'n mens doen dit sodat ander mense dit nie kan save bo-oor dit nie. Jy kan 'n file oopmaak. Julle het al gesien met public, né? As jy 'n file van die public af oopmaak, kan jy nie bo-oor dit save nie, né? Maar jy kan dit gaan save as met 'n nuwe naam of op 'n nuwe plek. Dit is net om te keer dat 'n mens nie per ongeluk veranderinge maak waar jy nie wou nie. So ek sal byvoorbeeld met julle eksamen files maak ek onmiddellik sommer vir myself 'n ekstra kopie en ek stel dit as read-only.
Want terwyl ek julle eksamens merk, sal ek baie keer aan die data verander om goed te toets. Maar ek stel hom as read-only, sodat ek nie per ongeluk dit save en dan dink, jy het dit gedoen, of so iets nie. Okay. Nou hidden is 'n belangrike ding wat 'n mens kan stel, en ek wil jou gou wys hoe werk dit. Kan jy gou vir my kyk hoeveel folders is hier? Sien jy daar's 12 folders. Ek gaan 'n bietjie kleiner maak. Sien jy daar's 12 folders. Nou as ek sê view hidden items, gaan jy sien daar's actually 15 folders. Sien jy hierdie wat so lig is? Dit is folders wat Windows gehide het. Windows sê you have no business scratching around in there. Okay? Dit is folders wat gehide is vir die user, want jy hoef nie daarin rond te gaan karring nie. Okay? Maar ek as user het ook die capability om dit te doen. Kom ek wys jou waar ek dit gedoen. Ek het vir die rekenaarvaardigheid die graad 9 kies, wou juffrou dan die websites gewys het, wat van die matrieks gemaak het. Nou as ek vir hulle 'n website gee, wat so lyk, gaan hulle nie weet watter file om oop te maak nie. So ek het alles gehide wat hulle nie nodig het nie, en hulle as hulle die folder oopmaak, sien hulle net die homepage. Hulle hoef net daai file oop te maak. En as hulle dit oopmaak, en hulle klik rond, werk al die res, want al die files is in daai folder. Dis net gehide vir hulle. Cool, né? Okay, so jy kan enige file hide deur te gaan na properties toe en hidden aan te skakel. En as jy dit wil unhide, haal jy dit net af. En dan jy kry dit weer deur te gaan na view hidden items toe. Dan kan jy dit sien. Dis waarvoor 'n mens dit gebruik. Okay. Hantering van hardeware probleme. Hardware gee vir 'n mens baie keer issues, veral peripherals, randtoestelle. Randtoestelle is nou weer al die toestelle wat 'n mens inprop aan die buitekant met ekstra poorte en goeders, nee, soos jou skerms en jou keyboards en jou muise en daai tipe goeders. Okay, een van die grootste redes hoekom ons hardeware probleme kry is omdat ons goed inprop waar hulle nie hoort nie, of ons prop dit in die verkeerde kant om, nee. Ons almal ken dit met selfone, dat ons die kant indruk waar hy nie moes nie. Dankie tog vir USB-C wat nou albei kante om kan inprop. Okay. Andersins, wat ook gebeur is, mense gebruik nie die regte verbruikers-items nie. Dit gebeur baie keer met printers, as mense dit op cheap plekke laat refill, wat nie goedgekeurde plekke is nie, ink, cartridges, dan sal dit 'n printer heeltemal kan opneem, dan werk hy glad nie meer nie. En dan, wat ek seker is al met baie mense gebeur het, is jy morsvloeistof op toestelle. Wie hierso het nog, het dit al mee oorgekom? Foon? Ja? Ja, paar, okay. Of keyboard ten minste? Ja, my vriend, daai vriendin van my in Duitsland, haar man het met 'n bier op sy skoot aan die slaap geraak, en nie hy dronkheid nie, net moegheid na werk, en bo oor sy laptop wat aan was, aan die slaap geraak, hele motherboard gevraai. Nou, by the way, die belangrikste ding met rekenaartoestelle, as daai laptop af was, en dit het gebeur, sou hy dit actually kon red. Hy sou dit net moes oopmaak, mooi skoonmaak en baie goed laat droog word vir soos 'n hele week lank. Ek het dit een keer gedoen. Toe ek my eerste jaar wat ek skool gegee het hierso, het ek die vensters oop vergeet en ek het in die kantoor gaan werk en eers laat die middag teruggekom, toe was daar 'n donderstorm. Dit het so hard ingereën dat die water tot op die stoele gelê het. Maar al die rekenaars was af. Dank die Here vir dit. Ek sweer ek sou gefire geword het. Ek het daai rekenaars vir 'n week afgelos, letterlik vir 'n hele week. En alles was fyn geweest. Solank as wat dis hoekom as jou foon nat word of hy val in water of iets, moenie eers probeer die water eers afhaal nie. Skakel dit net onmiddellik af, want die moederbord moenie 'n kortsluiting veroorsaak nie. Dis wat die skade veroorsaak. Okay, so byvoorbeeld 'n keyboard wat nat word, plug hom onmiddellik uit, voordat jy ewen dit probeer die water of iets afkry. Die groot ding is jy moet die krag afkry, want dit is wat die skade veroorsaak. Okay, dan 'n ander ding wat baie groot skade veroorsaak is natuurlik weerlig of elektriese spikes. By the way, die ding wat die skade doen, is die krag wat weer terugkom. Nie die krag wat afgaan nie.
As die krag afgaan, doen hy niks nie. Dis die krag wat weer aankom wat gewoonlik 'n spike is. So, as daar 'n groot donderstorm is en die krag gaan af, plug jou duur equipment uit, sodat wanneer die krag weer aankom, jy dit dan weer veilig kan inplug, want dis wanneer 'n krag aankom wat hy so spike maak. En dis hoekom 'n mens 'n UPS gebruik, né? 'n UPS, 'n uninterruptible power supply. Ons het dit een keer gehad hierso by die skool met die server. Ons kom by die skool, server wil glad nie werk nie, hy wil nie eers aanskakel nie. Dankie tog, toe is dit die UPS wat actually skade gekry het, want daar was so groot donderstorm, toe is die UPS actually heeltemal doodgeslaan, maar die server was nog fyn geweest. So toe kon ons net 500 of 1000 rand of wat ook al uithaal om die UPS te vervang, maar die server was nog fyn geweest. Dis hoekom 'n mens die UPS moet gebruik vir baie duur toerusting. En dan laat 'n mens net baie keer toerusting val, né? Wie hierso het nog nooit 'n skerm van 'n foon laat breek nie? Respect, sir. Respect. Mike ook. Weet jy, hy haal my so uit oor my foon wat ek so daagliks laat val, maar dis soos bottervingers. Ek gebruik die verskoning maar van my vinger wat ek laat breek het. My hand maak nie mooi toe nie. Ek doen regtig nie. Maar ja, ek konsentreer nie genoeg nie. Maar okay, mense laat baie keer toerusting val en dit laat die goed breek, né? Okay, en dan nie voldoende verkoeling nie. Wie van julle het al met 'n laptop op 'n bed gewerk? En dan sit hy af vanself, né? Dit gebeur want as jy dit op materiaal sit, dan blok dit al die lugwens. Dis hoekom dit gebeur. Dan kry hy nie genoeg lug in nie, dan verkoel hy nie ordentlik nie en om homself te beskerm, sit hy self af. Mense foon doen dit ook partykeer. As jy byvoorbeeld Maps gebruik en hy's heeltyd in die son, dan sal hy partykeer afsit van self as gevolg van die hitte. So, jy moet byvoorbeeld hierdie rekenaars, kyk die desktops, dit almal so grid langs die kant. Sien jy dit? Jy moet byvoorbeeld baie seker maak, as jy dit in 'n kamer gebruik, dat jy daai grid nie teen die gordyn sit nie. Dat hy nog steeds genoeg lugvloei kry. OK. En met laptops kry jy so spesiale dingetjie waarop hy kan staan ook om ekstra lugvloei te kry en jy kan ook ekstra fans en goeders insit as jy ekstra verkoeling nodig het. En dan kry jy ook gevalle net waar daar actually foutiewe manufacturing was. Ek het eendag 'n laptop gehad wat die keyboard net na 'n maand opgehou werk het. Ek het hom nie laat val nie, ek het niks gemors op hom nie, hy het net skielik opgehou werk, ingestuur, hulle het hom vir my gefiks en ek het hom teruggekry. Dit was nou maar die ongerief, maar dit is partykeer nou maar net 'n vervaardigingsproses waar daar iets kan fout gaan. OK, jy moet onthou, as jy 'n besigheid run, dan moet jy backup toerusting hê vir gevalle waar daar iets kan fout gaan. Ons kan nie, dis hoekom die boekstoor het 'n tweede scanner vir ingeval daar fout gaan met die een. Pick n Pay kan nie net een til hê of net 3 tille of wat ook al nie. Hulle moet backup toerusting hê vir as daar iets is wat fout gaan. OK. En backup op hard drives, verskriklik belangrik vir as jou hard drives en storage devices fail. Glo my julle, dit gebeur. Ek het nou die dag 'n baie hartseer sad van die storie gelees van 'n vrou wat haar tesis doen, haar meestersgraad of doktorsgraad tesis. Mense werk party mense werk ook 8 jaar daaraan. Sy het 8 jaar daaraan gewerk. Sy het op 'n flash drive haar tesis save, nooit op 'n rekenaar gesave nie. Sy het heeltyd van die flash drive afgewerk en toe hou hy net eendag op werk. Want hy het 'n limited number of write and read cycles. En toe kon hulle na heavy baie data recovery costs and expenses, 'n 3 maande oue version van dit recover, 'n week voordat hy due was. Imagine that. Okay, klaar met die hoofstuk.